Nommer 3. Bedreiging nommer 3 vir jou geloof, vir my geloof, vir ons gemeente is leerstellige afvalligheid. Leerstellige afvalligheid. Dit kry ons in Tiatire. Jy kan die hele gedeelte daar lees in Openbaring 2. Wat Jesus vir die volk sê, maar ek het hierdie ding teen julle, dat julle die vrou Isebel laat begaan. Sy doen haar as 'n profetes voor en leer en verlei my dienaars om onsedelikheid te bedrywe en afgodsoffervleis te eet. En hierdie Isebel verwys terug na Elia. Julle sal onthou Elia die 550? Nou kan ek nie onthou nie. Ken jy 400 of 550? Dit okay, het nou iets gesê, maar kon dit nie hoor nie. Hy het die regte antwoord daar. Maar in geval, hierdie profete, hier is wat gebeur het. Hierdie vrou Isebel het al die Israelitiese profete verlei om Baal te aanbid. Klink dit bekend? En Elia staan toe op, en julle ken die hele storie van julle gaan bid tot julle God, en as hierdie God dan nie antwoord met weerlig nie, is hy nie waar nie, en dan gaan ek my offerbil voor, en dan gaan ek omslag, en dan gaan God met vuur antwoord. Julle ken die storie nie? En die aanklag teen hierdie gemeente is dat hulle hierdie vrou Isebel net laat begaan. En wat is dit wat sy doen? Sy is besig om die mense te verlei met dwaallering. Sy is besig om hulle onderling te vergiftig met dwaallering en die gemeente los dit net. Hulle weet dit is so, hulle weet hierdie vrou is hier besig om marakas te maak en die mense te verlei en hulle los dit net. En Jesus sê, julle is besig om die gemeente dood te maak. Julle is besig, okay, nou wil ek julle eers, nou is daar nog diere, julle wonder hoeveel diere gaan daar nog wees. Hierdie is 'n vis, vir die van julle wat nie weet nie. En ek het die vis 'n naam gegee terwyl ek voorberei. Hulle sê, jy moet nie 'n dier naam gee vir alles jy om gaan slag nie, want dan raak jy emosioneel. Maar hierdie is Finnie die vis. Finnie die vis was in een van julle huise gewees. Nee, Finnie die vis, hy het in 'n goudvis. Hy was in een van hierdie visbakke, nee, met water in 'n kombuis in een van julle huise. En julle het 'n baie goeie verhouding met Finnie die vis gehad. Finnie die vis het elke dag geswem, just minding his own business. En terwyl hy daar swem, het hy gesien, maar wag, ma en pa loop hier rond in die kombuis. Hulle maak lekker kos en die kinders is hier en die hond blaf. En Finnie die vis soek ook vryheid. Hy soek ook vryheid. Hy is vasgevang in hierdie bak en hy wil nie meer in hierdie bak wees nie. En eendag te besluit Finnie die vis wat vryheid soek, hy gaan wag dat almal uit is en dan gaan hy sy kans vat. Hy gaan uit die visbak uitspring en dan gaan hy ook sy vryheid hê. En dit is die verhaal van hoe Finnie die vis gevrek het. Het julle al daai alliterasie gehoor, nê? Daar voorberei daai en nou Finnie die vis. Nou kyk, hier's die ding. Ek het al agtergekom die oomblik as jy die woord teologie gebruik, dan slaan mense se koppe toe soos 'n tiener se kar deur partykeer. Dit slaan net toe. En dit hoef nie so te wees nie. Teologie is nie 'n vloekwoord nie. Wie van julle kan sê God is goed? Okay, nee, wag, kom ons sê dit. God is goed. God is heilig. Okay, wie van julle stem saam en weer is waar Jesus het vir my sonde aan die kruis gesterf? Wie van julle was 'n volslae sondaar voordat jy Jesus leer ken het? 'n paar, dis 'n paar. Nou, alles wat ons nou gepraat het is dankie Kenny, dis alles is teologie. Alles is teologie. Die oomblik as jy iets sê van God, is dit teologie. Of dis goeie teologie of dis slegte teologie. En sien, ek kry die idee dat mense soek vryheid soos van die vis wanneer dit kom by Bybelgoed. Hulle wil goed kan glo soos hulle dit wil glo. En dit hoor ek baie. Ek hoor dit in my beroep baie. Mense wat sal vaskop as hulle ding glo en sê, ja, maar ek glo dit. Jy gaan my gedagtes kan verander nie. Dis, as ek, die woord sê iets anders. Nee, maar ek glo dit. Die feit dat ek iets glo, maak dit nie outomaties waar nie. Stem julle saam? Dit maak dit nie outomaties waar nie. Die skrif moet dit leer. Nou, kom ek breek net gou die woord teologie op, voordat weet, ek wil graag daai deure wat nou toegeslaan het weer oopmaak. Die woord teologie kom van twee Griekse woorde af. Theos, wie van julle weet wat beteken Theos? Beteken God. Theos is die Griekse woord vir God. En logie is dan die studie van, of die woord oor, of die lering van. Die oomblik as ek Theos, God, oor hom leer, dan is ek besig met teologie. Nou, party van dit is maklik en party van dit is dieper, maar ons moet bewus wees, en ek en jy moet seker maak dat my verstaan van God reg is, want daar's wolwe in skaapsklere wat ons wil verlei. En hulle loop rond en hulle probeer ons afrokkel. En as ek nie weet wat die Bybel leer nie, dan gaan ek enige ding vir soetkoek opeet. En in die Bybel is daar 5
basiese type dwaalleer, waar onder die ander gekategoriseer kan word. En ek wil dit nou vir jou gee. Die Bybel gee dit, dis nie op jou raamwerk nie, jy kan dit op 'n ander plek skryf, maar hier is die vyf goed waarvoor jy moet uitkyk. En snaaks, dit was in die Bybelse tyd, Paulus waarsku spesifiek oor hierdie vyf goed, en al daai goed is net so van toepassing vandag. Is julle reg daarvoor? As jy dit nie gaan neerskryf nie, moet jy dit memoriseer. Okay, jy gaan dit. Nommer 1 is wetonderhouding. Wetonderhouding, en daar's 'n instansie vandag, Hebrew Roots, wat gelowiges al dieper probeer intrek. En dit lyk onskuldig, maar hier is wat hulle doen. Luister, jy kan nie eintlik tot God bid in jou en self, jy kan nie Afrikaanse woorde gebruik nie. Jy moet sy Hebreëse name gebruik. Anders te hoor God jou nie. Jy moet sy Hebreëse name gebruik, anders te praat jy met iemand anders. So dis hoe hulle begin met jou. Jy moet sê Hebreëse naam. En dan sal hulle vir jou sê, en die offers en feeste van die Ou Testament, jy moet dit weer terugbring. God het daai goed ingestel vir 'n rede. So jy moet daai offers en feeste moet jy herken. Die volgende ding is die Sabbat. Jy moet weer die Sabbat begin onderhou. Jy moet op 'n Vrydag aan, want die Sabbat, net sodat julle weet, is nie op 'n Sondag nie. Sondag is die eerste dag van die week. Weet julle hoekom kom ons op 'n Sondag bymekaar? Wie van julle weet nie? Party mense, ek kan onthou, ons gesê een dag is so belangrik soos die ander dag. Die Sabbat het nou net aangeskuif. Dit het nie gebeur nie. Die rede hoekom ek en jy op 'n Sondag bymekaar kom, is omdat Jesus opgestaan het op die Sondag en dit het outomaties begin bekend staan as the day of the Lord. En gelowiges het spontaan begin bymekaar kom. Nou baie van hulle het nog steeds op die Sabbat bymekaar gekom, maar dis die volgende ding wat hulle doen, is hulle trek jou terug aan die Sabbat en om dit te onderhou. En weet jy hoekom is dit so gevaarlik? Want dit haal jou oor van Jesus af. Want nou moet ek die wet weer begin onderhou. Ek moet nou weer onder die wet inkom, en dis hoe ek gered word. En ek en jy word nie gered deur wetsonderhouding nie. Dis een van die dwaalleringe wat Paulus in spesifiek Kolossense en spesifiek in Galasiërs aanspreek. Nommer 2 is die vermenging van godsdienste, waar hierdie gemeente wat ons nou oor gepraat het, skuldig was, Theatira. Hoor die man, dis oké, okay, jy kan God aanbid, maar bring hierdie oosterse goeders ook in jou huis in. Hoorie, wat maak 'n Boeddha beeld nou regtig in jou huis? Maak mos die saak nie, dis net 'n beeldjie. En bring hierdie goeders in en begin hierdie goeders doen en get the best of both. Maak 'n vermenging op wat vir jou werk. En dit sien ek ook baie, dis 'n baie sterk moderne neiging dat bou vir jou 'n godsdiens wat vir jou werk. Pas op daarvoor. Welvaartsteologie, dis ook iets wat ons ken. Luister, as Jesus in jou is, dan sal jy gesond wees, jy sal nie siek raak nie. Maar hulle mis die verse waar Paulus gesê het, ek was dodelik siek gewees. Niemand het vir hom gebid om gesond, hy het nie vir homself gebid nie. Welvaartsteologie sê alle Christene moet ryk wees. En dis nogal aantreklik vir my en jou, want wie wil tog nou regtig nie ryk wees nie? Ook, weet jy wat julle wil, ons wil dalk nie ryk wees nie, dit klink verkeerd. Ek wil net nie sukkel nie. Julle is maar stil vanoggend, nê? Nog een is die gnostisie. Nou, dis iets soos die vrymesselaars wat sê, luister, jy kan eers die volle waarheid weet, as jy dieper gaan, kom dieper, ons sal jy die volle waarheid later leer. En dan is daar natuurlik die groote wat ook sê, daar's meer as een weg. Luister, is nie net Jesus nie. Die mense wat in die moslim geloof is, hulle is okay, en daai mense is okay. Almal gaan gered word, hulle moet dit toch net hoor. Almal is gered, ons moet dit toch net vir hulle gaan vertel. En dis die vyf dwaalleringe. Maar ek en jy moet verstaan, en ons het 'n paar keer vir mekaar gesê, Jesus is die enigste weg. Jesus se kruisdood was daar om my en jou te red van ons sonde. Daar's nie 'n ander manier nie en ek moet in oorgawe van God lewe. Pas op vir hierdie goeders, want dit sal jou hart beslis wegrokkel van die Here af. Net 2 Timoteus 2 vers 15 die laaste deel. 'n Arbeider, Paulus sê jy moet jou daarop toestel om tot beskikking van God gestel word. As 'n arbeider wat die goedkeuring van God wegdra. Hoe lyk so 'n arbeider? 'n Arbeider wat hom vir sy werk nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid suiwer verkondig. Lering is belangrik.